Ons gesels met Chris Coetzee en jy is die verkoopsbestuurder of wat, verkoopsman? By Keys Marble Hall. Baie welkom op ons stalletjie. Soos jy sien, het ons vir ons 'n lieflike afdak gebou hierso. Dis 'n bietjie van 'n duur afdak, maar ek glo die boere kan hom bekostig. En ja wel, jy het 'n paar plan. Wat gaan hier aan? O, ek glo dis gisteraand se fees, die manne het gedrink en hier kom dan nou blikkies uit. Ek weet nie, ons sal daai manne moet soek. En 'n groot kan agter is ou dors. Groot kan, daai man is stupid. Hy bring seker klein blikkies. Ek het 'n groot kan agterop. Hierdie is 'n bespuitingstrekker. Dis 'n besproeiingstrekker. Hy vat 'n 2800 liter tank, 30 meter boom. Hy kan so teen 40 km/h spuit. Ja, gaaf, en so verkoop julle baie van die? Nie vreeslik nie, dis eintlik 'n kontrakteurs masjien. Groter boere koop vir hulle, in die Kaap loop 'n paar, in Groblersdal area loop daar een van hulle. So hulle is bekostigbaar nog. So julle stal maar elke keer uit hier so by die Windpompfees. Elke jaar by die Windpompfees, yes. En is warm. En is warm en ons is nou baie dors. Ek dink ons moet so stuk vir stuk nader beweeg in die buurtuin toe. Dit kan werk. Ek dink nie jy gaan by jou boere kom nie. Of ons moet daai spuit aansit en dan ry net so entjie vorentoe en spuit jy ons nou koel. Dit kan werk, maar ek dink nie Keys gaan dit geniet nie. In that case, dankie, dan sien ons mekaar later. Baie dankie. Gaaf. Goed, ons staan lekker hier by Adam en julle het 'n lekker vertoning gehad. Dit was baie lekker geweest. Lekker gehoor, ongelooflike lekker klank en alles was net fantasties geweest. En hoe lank is julle al by mekaar? Dus ons is 2 en 'n half jaar by mekaar, of ek dink net so 'n bietjie meer of 'n bietjie minder, is 2 en 'n half jaar. En ja, ons geniet dit elke oomblik. Die hele idee van die Adam groep, waar kom dit vandaan? Sure, jessie. Dit het actually 'n idee van Hugo wat ontstaan het. Hy het hierdie idee as 'n groep van 'n groep gehad en ek en Joe was die twee ouens wat hy op sy journey ontmoet het. So ja, nou is ons drie ouens met bessies aan onderaan. Wat dink jy, wat is die sukses van die hele idee van Adam? Die Wessies. As dit nie die Wessies is nie, dan is dit maar seker ons musikaliteit. Ons al drie het musiek binne ons en ons al drie is ongelooflik lief en passievol vir musiek. En ons skryf ook ons eie liedjies, wat ek dink, jy weet, jy dra dit beter oor op die, jy weet, as jy dit uitvoer ook, die oomblik as op jou eie goed kom, dit kom van 'n diep plek af. En ek dink die mense sien dit raak. Julle agtergrond van musiek? Ja, ons almal het 'n bietjie van musiek. Weet, ek het musiek geswat en klankingenieurswese en musiekproduksie in Europa. Maar almal weet, hy het musikale teater geswat, so hy het ook baie musikale kennis en experience, as ek so kan stel. En speel julle enige instrumente? Ek speel basgitaar en gitaar en somtyds blokfluit, driehoekie. Nee, dis ek speel basgitaar en gitaar. That's it, ja. En jy speel met die Wes. Ek speel met die Wes, elektriese gitaar en akoestiese gitaar. Jy Ja, ek speel klavier en keyboard en akoestiek gitaar. Wie skryf die meeste liedjies? Ons al drie skryf evenveel. Dus ek dink dis wat dit lekker maak, is dat dit 'n lekker input gee, jy weet, op die CD en dit maak dit redelik divers ook, ons jy weet, op die CD, die klank, die liedjies. Ja, ons al drie gooi al ons liedjies in 'n mandjie en ons kyk wat daar uitkom. En dit help om 'n instrument te speel, anders is dit baie moeilik om te skryf en jy kan dit nie toon set nie. Ja, ek soos Hugo ook sê, jy weet, elke ou skryf liedjies, gooi dit in 'n mandjie, wel soms in 'n brandewynglas. Nee. Maar jy weet, op die einde van die dag, ja, ons wat ook al 'n ou met die instrument wat jy speel, wat ook al 'n liedjie daar uitkom, kom maar. En die album wat uit is, wat is sy naam? Die nuwe album se naam is Vir Jou Gemaak. Hy is so wit met sulke smiley faces op. Ja. Baie wit tande. As jy baie wit tande sien, dis hy, ja. En die musiekvideo, is daar iets uit? Ja, ons het twee musiekvideo's. Die eerste enkelsnit was Kasteel geweest. Ons het 'n musiekvideo van hom gemaak wat baie baie goed gedoen het. Die tweede enkelsnit wat nou uit is, is Gebore om Jou Lief te Hê en ons het ook 'n musiekvideo van hom, so die mense kan op YouTube gaan kyk. En al twee die video's doen baie baie goed. En die CD ook baie goed. 14 oorspronklike liedjies wat ons self geskryf het en wat ons baie trots op is. As hy so, hy is in die mark, jy sal hom kry. Ja, nou, dit is op iTunes, winkels, oral, jy weet, mense moet net en ons is op Facebook ook en op Twitter, jy weet, Adam Groep is Hugo en dan is dit Joe Foster en Reinhard Hugo en op ons Facebook page is kan jy net vra op die CD of ons inbox, wat ook al, ons wil sê wat om te doen ook. Maar ja, CD's wherever, winkels, alles, ja. Ja, maar baie voorspoed. Kom uit sy garage het ook. Ons iemand maar net op Sondagmiddag 2 uur, 2 tot 5 uit sy garage uit. Ja. het eintlik is hy 'n stalletjie, hy het so 'n stalletjie wat hy rondstoot. Hy verkoop ons series daai. Ja. So daai ou Leon Schuster movies, daai Leon Schuster movie waar hy weggejaag by die restaurant in Seepunt of iets daar ergens, ja. Dit lyk Sadak stand. Hoeveel albums het jy al verkoop? Van die nuwe album. Ah, wel, van die ou ene, wat is sy naam? Ja, die eerste album was self getiteld geweest en hy het so net so by die 20 000 gedraai omtrent en die nuwe ene is nou sterk op pad soontoe. Ja, baie geluk en voorspoed en ons hoop julle nog 'n sterk toekoms. En ons hoop nie julle breek op soos meeste van die boy bands nie. Nee, ons sal nie, ons sal nie, ons is te lief vir mekaar. Ja. Van die dae. Die Parlotones gaan 'n hele paar jaar saam en dis die sukses om maar met mekaar se probleme oor die weg te kom. So julle kom goed oor die weg op toer, né? Ja, ek dink so. Jy weet, op die einde van die dag is dit 'n ding wat jy weet, vir jouself aanleer, jy weet, dit gaan oor maar soos, jy weet, general respect en wat ook al, jy weet, maar ek dink jy leer mekaar se foute ken en, jy weet, dis 'n journey, dis 'n absolute journey. So jy weet, solank dit net oor die musiek gaan en solank ons net goeie musiek kan maak en 'n goeie produk daar buite kan sit, dan is ons happy. So wat is jou naam? Waar het afgegaan? Het jy 'n lisensie om hierdie ding te bestuur? Nie eintlik nie, maar ja, ek word daarom vertrou om dit te doen. So word jy daarom betaal om hierdie trekker rond te ry? Nie eintlik nie, dis net donasies. Maar dit is gaan ook vir die oom wie se trekker dit is. So. Okay. Wel, dis nie jammer toe, want nou moet jy die hele dag in hierdie warm son klomp kinders aanry. Geniet jy dit darm? Ja, dis daarom lekker vir my. Daarom maak ek hier rond te fiets. Ek is bly. So is julle nie bang om saam met iemand te ry wat nie 'n lisensie het? Verskriklik. Jy verstaan nie. Ja. Ek dink julle sal aan mekaar moet begin vasklou. Bietjie aan die ander kant van die draad lewe. En is julle bang om saam met hom om te ry? Nee, dis bietjie stadig hier. So dis nie regtig opwindend om saam met hom te ry nie. Nee, dit is, dis hoef nie te stap nie. Kan ek asseblief saam met julle ry? Ja, dit reg. Jy sal het nie glo wat ek vir jou gaan sê. My kop voel dof, want ek skoffel net stof. My voete loop rond met my lyf agterna. Want hierdie is feesvoete, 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 feesvoete. Die voet wat jy wil hê, wat alles vir jou sê. Die voet wat jy wil hê, wat in my plakkies lê. Oi, Stef, jou bo.